Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam hier in Johannes 16 waarmee ons besig is. Jesus se woorde direk aan jou en my. Oor hierdie mooi woorde, Johannes 16:26. Julle sal dan ook reguit met die Vader kan praat omdat julle my vriende is. Ek sal dan nie meer nodig hê om allerhande dinge vir julle by die Vader te gaan vra nie. Jesus sê ons sal direk tot die Vader kan kommunikeer. En hierdie is groot woorde, mense. Vir 'n tradisionele Jood, om net die naam van God, Elohim, uit te gespreek het, was al klaar massief gewees. Om net te sê, ek en die Vader is een, of ek is sy seun, ek is sy kind, was vir die tradisionele Jood amper godslasterlike woorde. Hier kom Jesus en hy sê, nadat ek gesterf het en opgestaan het, gaan ek julle so intrek, dat jy direk met die Vader kan praat. Ek en die Vader en die Heilige Gees, ons gaan saam om 'n tafel sit en jy gaan oor kan die tafel sit, jy en broers en almal, en ons gaan in 'n fellowship leef. Hy sê ek staan by jou deur en ek klop want ek wil by jou hart inkom en ek wil 'n feesmaal by jou kom geniet. Ek wonder of ek en jy regtig besef hoe God ons uitnooi om 'n verhouding met hom te geniet. Om hom deel van jou hele lewe te maak. Alles wat jy doen, is die God uit die hele tyd by jou, saam met jou. En dis die verhouding wat ek en jy kan geniet. So Jesus kom en sê, julle is my vriende, ons is in 'n verhouding. Ander plek sê, julle is my broers. Ander plek noem hy, ons is sy bruid. En ons is so deel van die Godheid en die Godheid deel van ons. Ek hoop ek en jy geniet en waardeer en besef hoe wonderlik is hierdie verhouding wat die Godheid met my en jou wil hê. Kom ons bid dit saam en sê saam dankie daarvoor. Hemelse Vader, ek dink ons brein is net te klein om te besef die God van die heelal ken my naam en is lief vir my en wil 'n verhouding met my. Jesus sterf vir my sonde, vir dit wat my skei en bring my terug na die Vader se tafel toe. En nou kan ek met U kommunikeer en praat en bid en lag en huil. Nou kan ek in U, deur U, tot U, saam met U leef. Dankie vir hierdie beloftes. Mag ons dit elke dag geniet en waardeer. Mag ons dit uitleef dat ander U in ons sien. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi na ons Facebook, ons streaming, ons website, selfs die TV, SABC2. Ons is omtrent oral waar jy ons in die hande kan kry, sodat jy saam met ons in ons reekse kan bly, in die woord kan bly. Geniet dit saam met ons. Sien jou daar. Goed gaan.